Die belangrijke ding van wat ik vanochtend wil sê, is dat jij moet een woord van God krijgen oor jouw wereld. Jij moet een woord van God krijgen oor jouw verhoudings. Jij moet een woord van God krijgen oor jouw bediening. Want als jij een Christen is, waar die geest van God binnen in jou, als die grootste skat, en als die ziel van die levende God dra, dan betekent het God wil iets door jou sê, en iets door jou doen. Want anders kon God, nadat hy jou gered het, kon hy jou net, maar sowel hemel toe gevat het. God did not leave us here, after he saved us. Because heaven is not big enough to contain us. God left you and me here after he saved us, so that he can use us. 1 Korintiërs hoofstuk 3, vanaf vers 10 en 11. Volgens die genade van God wat aan mij gegee is, het ek soos een bekwame bouwmeester die fundament gelê. Paulus sê, die genade van God was niet te vergeefs in my leven nie. The moment the grace of God came into my life, it began to work. The work of the Spirit. And the work of the Spirit in my life and through my life is to lay a foundation so that no man can say, I have nothing that I can be sure of that will cause my life to have the impact and the influence. I want to live a life that is meaningful. True Christianity does not mean I live a nice life. True Christianity means to live a life poured out for the will and the plan of God. And for this purpose, I need to lay a foundation in the church. Hy sê, die genade van God het in hierdie man se lewe ingekom. En onmiddellik, toe die genade kom, toe het ek soos 'n bekwame bouwmeester, het ek 'n fundament begin lê. Zodat Godse kinders en Godse kerk een kracht sal hê, a power and a strength that is underneath everything that comes against us. Want wat ook al teen jou gekom het, God sê, onder alles is daar een fondatie, and the foundation of the Spirit is going to cause you to succeed, because I will personally build my church, and the gates of hell shall not prevail. Want ware Christenskap is net wat het veronderstel is om te wees, as ons binnen die gemeenskap iets vir God doen. As 'n gemeente, as 'n lichaam wat saamwerk. Want geen een van die lede van die lichaam kan homself afskei, homself op 'n eiland sit en sê, wel ek het dit op 'n tyd gedoen, nou doen ek het nie meer nie. Weet julle waaroor gaan Christenskap? Jesus sê, as iemand vermoeid en belas is, laat hom na my toe kom. En ek sal hom rus gee. En laat hy van my leer. Want ek is nederig en sagmoedig van hart. En dan sal jy rus vind. Want my juk is sag. Jy sien jou, die juk wat die Here vir jou wil gee, sag. As jy nederig is. En sy las is lig, as jy sagmoedig is. En as jy nie dit wil leer nie, en as jy nie dit wil aanneem vir jouself nie, dan val jy terug, onder daardie kategorie waar jy sê, almal wat vermoeid en belas is. Ken julle mense wat vermoeid is? Hulle is uit, hulle is gedaan. Hulle voel hulle kan nie meer nie. Ek weet nie meer hoe om vorentoe te gaan nie. Ek ken baie sulke Christene. Maar as jy jouself kan verneder, God sê vir Abraham, hy roep hom. En toe die Here hom roep, toe maak die Here 'n plan in hom bekend. Maar wat het ek vir julle gesê? God het nie net 'n plan vir jou lewe nie, maar God het ook 'n proses vir jou lewe. Die plan is die groot prentjie van God se gedagte en God se droom vir jou. Hoe God homself deur jou lewe wil uitdruk, wat God deur jou lewe wil doen en sê. Dis die plan, maar die proses van God is die detail van hoe al hierdie dinge gaan uitspeel binnen in die groot prentjie.
En dan trek mense weg, saam met die Here, maar hulle raak moeg langs die pad. Of hulle raak ontevrede oor iets, of oor iemand. En dan begin mense afbeweeg, en dan begin hulle bou op 'n fundament wat nie meer Christus is nie. Dan bou ons op ander dinge. Dan bou ons op ons planne wat ons gemaak het, oor ons gaan dit doen, en ons gaan dat doen, en ons gaan sukses hê. Weet julle wat doen geld in 'n mens? Kom ek praat 'n bietjie oor geld. Wie van julle weet wat is die geskiedenis van geld? Wie van julle weet wat is die toekoms van geld? What is the history of money and what is the destiny of money? Money, as we understand it, soos wat ons geld ken as 'n geldeenheid, waarmee jy handel dryf. Waarmee jy handel dryf, een mens met 'n ander mens, een stad met 'n ander stad en een volk of nasie met 'n ander nasie. Geld is vir die eerste keer kommersieel gedruk of gemunt. 600 voor Christus in Wester-Turkye van alle plekke. In Western Turkey. Toe kon mense nou vir die eerste keer hulle eie welvaart akkuraat en gereeld kon hulle dit meet. Maar voor dit was dit maar, die meeste van die tyd, was dit maar ruilhandel. So jy kom help my om my oes af te haal en dan werk ons uit, ons kom oor een, okay, en dan skuld ek jou soveel bokke en soveel ooie en soveel lammers en whatever. Maar die oomblik toe geld sy monetaire maatstaf of sy waarde begin kry, toe kan die mens homself vergelyk met ander mense. En die oomblik toe 'n mens om kan begin vergelyk met ander mense, toe gebeur twee goed. Toe het jy die ouens wat hulle self verhef, en dan het jy die ouens wat hulle self verberg. Ouens wat skaam voel, want hulle het nie wat die ander het nie, en ander ouens wat sterker voel as ander mense. Toe God vir Abraham roep, julle geweet dat Abraham was 'n ryk man gewees. That wealth is a blessing from God. It's not a blessing to be poor. Dis nie 'n seën van God om arm te wees nie. Maar dan moet jy verstaan, wat is die dinamiek wat hierdie dinge beheer? God roep vir Abraham, kom ek julle gou iets wys. Genesis 12 vers 1, is julle by my? En die Here het aan Abraham gesê, gaan uit jou land uit en uit jou familie uit, uit jou vader se huis, na die land wat ek jou sal wys. God sê vir hom, gaan jy uit. So God praat met Abraham. So Abraham het 'n woord van God gekry. If you don't have a word from God, what are you going to do to prove your faith? What are you going to do to express your faith? Verstaan julle dat Christendom gaan daaroor, en dis hoekom Jesus, die goeie herder, gesê het, die skape ken my stem. Hulle hoor die stem van die goeie herder. Hulle sal nie luister na 'n ander stem nie. So jy kan nie 'n ander fondasie hê as Christus nie. Jy kan nie wil gaan bou op ander dinge behalwe dit wat jy by God gehoor het nie. Jy kan nie net sê ek het 'n vennootskap met so nie, of ek het 'n vriendskap met so, of my familie so en so. Nie eens jou familie kan die fondasie wees nie. You have to get a word from God, and then you have to do what he told you, and you cannot deviate from what he told you. Because we have to be God's voice and those who represent him with honor and distinction. God sê vir hom, gaan uit jou vader se huis uit. I want you to leave the place that you know. Wil jy met die plek los, jy moet die plek verlaat wat jy ken. Want wanneer jy vulnerable is en wanneer jy nie weet watter kant toe vorentoe nie, dan maak God homself aan jou bekend. En God kom na jou toe, want die Here, wat ek vandag vir julle iets sê, toe God vir Abraham geroep het, toe soek die Here twee dinge. God soek twee dinge, en hierdie twee dinge maak die plan van God vir Abraham se lewe. Nommer 1, God soek iemand wat die pad van geloof sal verstaan, en het sal oopbreek vir volgende geslagte. Want alles wat in die Bybel geskryf is oor Abraham, is daar geskrywe, sodat ek en jy iets in Abraham se lewe kan sien, wat ons kan toepas in ons eie lewens. Because he's the father of faith, and we are the sons and daughters of faith, so there are things in Abraham's life. And that's why it's recorded in the volume of the book, so that we can see things in his life that we can apply in our own lives, to strengthen us in our faith. Om ons te versterk in ons geloof. Dis hoekom jy hier is vanoggend.
Because you need to be strong in your faith. Want as jy sterk is in jou geloof, kan jy enige oppositie en enige teenkanting en enige krisis kan jy dit hanteer. En God roep vir Abraham en hy sê, ek wil hê jy moet jou rug draai op alles wat jy ken en verstaan. Daar waar die ouens jou blad wil skud, sodat God jou kan vat na 'n plek toe waar hy jou hand sal skud. So God had two things in mind when he had a plan for Abraham. Number one, I want Abraham to understand and I want him to break open the path and the ways of faith. First of all. And secondly, the purpose of God with Abraham's life, God was looking for a friend. Someone that the Bible, the word of God declares, but Abraham was the friend of God. And to say I'm a friend of God is so much more than just singing a song. The word of the Lord declared that Abraham was a friend of God. Abraham het nie self rondgeloop en sê ek is God se vriend nie. Sou redelik verwaand wees. En toe God hom uitlei, maak God 'n belofte. Kyk wat sê die volgende vers. En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees. Vers 4. Toe het Abraham weggetrek soos die Here hom gesê het en Lot het saam met hom getrek. En Abraham was 75 jaar oud by sy vertrek uit waar hy gebly het. God sê vir hom, I want you to turn your back on everything that you know and go to a place where I will show you and I will bless you, want God gee hom 'n belofte, want toe God na Abraham kyk, toe sien God daar's iets binne in Abraham. Abraham het 'n behoefte. Want al is hy skatryk, en al is hy gewild, en al is hy suksesvol, waar hy is, is daar iets wat Abraham nie het nie. Weet jy, wat is dit? Abraham het nie 'n seun nie. Abraham kan nie sien hoe gaan hierdie ding uitspeel in die toekoms nie. En God sien sy behoefte, en God gee hom 'n belofte, en God sit die belofte binne in sy behoefte. Toe het Abraham weggetrek soos die Here hom aangesê het, en Lot het saam met hom getrek. Hoekom het Lot saam met Abraham gegaan? Onthou, die Here het nie gesê, Abraham, trek weg van die plek waar jy bly nie. Maar vat jou neefie saam met jou, jou broer se seun. Want sy broer was reeds oorlede. En so, sy broers kind met die naam van Lot, het nie 'n pa gehad nie, maar dis nie Abraham se skuld nie, dis die Abraham se verantwoordelikheid. Want die Here het vir hom gesê, trek jy uit jou vader se huis uit, uit jou familie uit, en uit die land waar jy woon. Na 'n plek wat ek jou gaan wys. Met ander woorde, God sê vir hom, maak 'n berekening. Dat maak nie saak hoe suksesvol jy was of is nie. Waarheen ek jou gaan vat, die suksesverhaal wat ek vir jou gaan oopmaak, wat ek vir jou gaan oopbreek, gaan almal verstom. Nou lyk dit soos 'n groot verlies, want jy lê 'n plek agter jou, jy draai jou rug op 'n plek wat 'n geseënde plek is, en dit lyk of jy na 'n dooie plek toe gaan, want Kanaan was op daardie stadium was in 'n droogte. So it was not a good decision. It was not the common sense decision to make. Maar wat gelyk het soos 'n verlies, het God omgedraai in 'n ongekende, onvergelykbare oorvloed en seën. God sê vir hom, kan jy die berekening maak dat waar jy dink jy geseën is, is niks in vergelyking wat ek vir jou kan doen. Maar dan moet jy luister. Moet doen wat ek vir jou sê. En God sê hom, kom jy uit. En toe Abraham uitgaan, toe gaan Lot saam met hom. Daar was iets binne in Abraham wat Lot na hom toe getrek het. Weet julle wat was dit? Dis die krag van geloof. There is a place where faith is. There's a place where men and women of faith are. And you are drawn to that faith that works inside them. Never disconnect yourself from where the place is where faith is reaching out to you. En Abraham trek weg. En Lot gaan saam met hom. En in my eie opinie, dis net Wally 1 vers 1. Daar is ook 'n ander motief in Lot se hart. Hoekom hy saam met Abraham gaan? Kyk gou 'n bietjie Genesis 13 vers 2. Genesis 13 vers 2. En Abraham was baie ryk aan vee, aan silwer en aan goud. Abraham was 'n bietjie ryk. Nee, hy was baie ryk. Het Abraham 'n baie stadige seun gehad? So, en Abraham is al hoe oud? 75. Hoe lank
moet ek wag voor hy groet. En as Abraham nie 'n seun het nie, Abraham is my oom. Miskien was daar ook iets in Lot se hart geweest dat ek sal saam met Abraham gaan, want ek sal die enigste erfgenaam wees. Because Abraham does not have a son. Not then. So I'll go with this man that is so rich in silver and gold and in cattle. And I will be able, I'm sure, being faithful and serving my uncle, I will be the heir. Maar ek wil iets anders wys. Kom ons gaan gou-gou na vers 8 toe. Van Genesis 13. 8, 9, 10 en 11. Toe sê Abraham vir Lot, wat jy sien, Lot, sy broerskind is nou saam met hom en hulle trek nou, en Lot kan sien die wandel wat Abraham met God het. Maar die vraag wat in my hart opkom is dit, Lot, wil jy die geloof van Abraham hê, of wil jy die goed van Abraham hê? Do you want the faith of Abraham, or do you want the stuff that Abraham has? Want hier gaan hy saam met Abraham en hy het self ook beeste en hy het vee en hy het tente, sê die skrif. Maar die woord sê nooit dat hy ryk was nie, maar die skrif sê Abraham was katryk. In ons taal was hy 'n multimiljonair. Maar hy het nie 'n seun gehad nie. En nou beweeg hy heeltyd saam met hom. Maar op 'n stadium, toe hulle die sukses verhaal saam met Abraham, want God het mos vir Abraham gesê, wie jou seun sal ek seën. En wie jou vervloek sal ek vervloek. En ek sal jou 'n blessing maak vir alle nasies. So, amen. Tenminste het Lot verstaan, hoorie so, ek moet saam met jou gaan. En dan was, Lot was nie 'n slegte ou nie, hy was 'n gelowige. He was a righteous man. But I'm talking about God looking for those who will become friends of the Almighty God. Those who have a relationship where it's not just about fellowship, but it's about friendship. Because with fellowship, we can talky-talky and we sing songs and we feel His presence. But with friendship, there's got to be some fire that comes from the altar. Did you know that Abraham built 4 altars? Hy het 4 altare gebou. Ons lees niks van Lot het 'n altaar gebou het nie. Because it's easy to draw from another man's altar. It's easy to draw for yourself from another man's altar. Maar nou is Lot en Abraham saam. En dit wat hulle besit is te veel vir die grond om dit te dra. En weet wat gebeur toe? Toe begin die veewagters van Lot en Abraham begin hulle onder mekaar stry oor die water wat hulle moet gebruik vir hulle vee. Toe sê Abraham vir Lot, laat daar toch geen twis wees tussen my en jou en tussen my wagters en jou wagters nie. Ons is mos broers. Lê die hele land nie voor jou oop nie. Skui jou toch van my af, gaan jy links, dan sal ek regs gaan. En gaan jy regs, dan sal ek links gaan. God begin nou iets doen in Abraham se wêreld. Dis asof die Here vir Abraham sê, Abraham, you cannot go to the next level unless there is a separation. You and I cannot go to the level where we need to go unless God separate certain things and sometimes certain people. That move with us, that are in the same team with us, but not on the same page, as when we say we are on the same page as God. I'm talking about a conversation and a journey that's going to establish a friendship. If you say, well, all I want is to be saved, all I want is a little bit of fellowship, and the rest I just want is stuff. Lot, wil jy die goed van Abraham hê, of wil jy die geloof van Abraham hê? Kyk wat sê die volgende skrif. Toe slaan Lot sy oë op en sien dat die hele Jordaanstreek oral volop water het. Met ander woorde, hy gebruik sy menslike redenasie. Hy kyk en hy sê vir homself, "Jesus man, ek kan nie glo, die oom van my is nou so goed. Hy bring my al die pad saam met hom. Hier's ek nou, ek het ook nou eintlik ryk geword, nie soos hy nie." En hy sê vir my, "Ek kan vat wat ek wil." Where is the honor that he should show to the man of faith? Dink julle nie Lot is 'n goeie voorbeeld van wat in die Ou Testament opgeteken is met Naomi en Rut? Naomi is op pad terug na Bethlehem toe. En Rut is saam met hom, maar sy is 'n Moabiet. Sy is nie 'n Israeliet nie, sy gaan nie inpas daar nie. En toe sê Naomi vir haar, bly in jou vader se huis. Wat sê God vir Abraham, kom uit? Sy sê, gaan terug. Sy sê, ek gaan nie terug nie. Sy sê vir Naomi,
Waar jy heen gaan, sal ek heen gaan. Waar jy vertoef, sal ek vertoef. Jou God is my God. Waar jy sterf, sal ek sterf. En daar begrawe word. In other words, he says, I will follow you. I'm not there for the stuff. I'm there for the faith. There's something in you that has drawn me to you. And I cannot, weet wat, dis wat Lot moes gedoen het. Ek het nie gekom vir die goed, ek het gekom vir die geloof. En toe Abraham sê, skei, in plaas daarvan het hy vir Abraham gesê, man, luister hier so. Vat alles wat ek het, because I have what I have, because of the blessing that's upon you. And I've not come for the stuff, I've not come for the blessings, I've not come for the material things, I've not come for the money, or the mullah, or the this, or the favor, or to be, you know, this or anything else. Maar wie doen hy? Hy slaan sy oop, en hy sien dat die hele Jordaanstreek vol op water het, voordat die Here Sodom en Gomorra verwoes het, was dit in die richting van Soar, kyk hier so, soos die tuin van die Here, man, that's a powerful statement, soos die tuin van die Here, soos Egypte land. Vers 11, en Lot het vir hom, kyk hier so, die hele Jordaanstreek gekies. Man, I think that's so disrespectful. Die hele Jordaanstreek gekies. Hy sê, nou gaan ons groot gaan. Binnen 3 jaar, boys, watch my. Binnen 3 jaar is ek by Abraham voorbij. Binnen 3 jaar is ek by my oom voorbij. Julle gedink dat hy is rijk. Was hy silver en goud, want hier het ek al hierdie vee, hier is al hierdie water. And you know what? He takes himself and he puts himself in a position. En hy slaan sy tente op tot by Sodom. Die skrif sê, en die mense van Sodom was groot sondaars in die oog van die Here. En toe oordeel kom, toe die oordeel kom, toe kan Lot nie homself of sy goed beskerm nie. Toe word hy en sy vrou en sy kinders en al sy goed word weggevoer. En toe moet Abram hom weer gaan haal. En Abram is die vader van geloof en hier is sy broer se seun, is die eerste volgeling, is die eerste persoon wat hy kan mentor in sy mentorskap oor geloof. Hy volg hom. And he is the first follower of faith. Moving with the man of faith. But something distracts him, kyk hier so. 1 Timoteus 6, vers 8, 9 en 10. Maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees, vers 9. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking en strikke en baie dwaase en skadelike begeertes, wat die mense laat wegsink in verderf en ondergang. Want die geldgierigheid is een wortel van alle ewels, en omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof, en hulle self met baie smarte deurboor. Kan julle sien, in ons verhaal, hoe die verleiding van rykdom met Lot begin praat het? En die respek en die eer wat daar moes wees, vir die man van geloof, wat op die ou einde so sterk geword het in sy geloof, dat die woord van hom sê, hy is die vriend van God. And his life ends in so much honor. I'm speaking of Abraham. Maar weet julle, Lot, sy lewe en sy levensverhaal het in soveel skande en verdriet geëindig. Want toe hy die geleentheid kry en hy sien, jees, maar hier is al hierdie water, hier is al hierdie geleentheid wat ek nou het. Toe gryp hy dit aan, sonder om te luister, na wat die Gees hom sê. En hy sê, baie, het dit begeer, en het afgedwaal van die geloof, en hulle self met baie smarte deurboor. Die trekkracht van geld, werk nie net by ryk mense, en het werk ook by mense van die middelklas, en het werk ook by mense van die armklas. Want die ryk ouens probeer beskerm wat hulle het, en die arm ouwens, probeer kry wat die ryk ouwens het. Maar hulle allemaal, het een ding in die kop wat hulle besig hou. En het word iets, wat ons aandag wegvat, van daar waar God ons, in die eerste plek, na homself toe getrek het. Ek bid, dat jy, kind van God, sal toelaat dat God jou fondasie, jou fundament, vir jou sal kom wys. Want elkeen moet oppas hoe hy daarop hou. Amen.